My mater, soos ek vir jou gesê het, happy wife, happy life. Jou vrou kom altyd eerste. Vra vir Andre wat hier agter my staan. Ons twee manne het op 'n harde manier geleer. Hou daai enetjie in gedagte. Jy kan nie verkeerd gaan nie. Koester haar, wees lief vir haar, geniet dit. Christian, eerstens baie baie geluk met jou spesiale dag. En om daar altyd om as jy gaan golf speel, 'n toaster of 'n mikrogolf in jou boot saam terug te vat huis toe. As jy laat gekom het, en maak altyd jou ore skoon, is baie baie belangrik sodat jy kan luister wat jou vrou sê. Christian, ek wil net vir jou sê dankie. Ek ken jou nou nie so lank soos die ander ouens nie, maar jy's 'n great ou. Dankie vir jou hulp met die foto's en alles. Jy's pas ons lief vir Chantal. Chantalie, dankie dat jy Andre se hairstyle uitgesorteer het. En ek weet jy, ek hoop om 'n lang pad met julle te stap en good luck vir julle. Ek hoop die Here seën julle. Ja, dis nou my beurt ook om ietsie te sê, Christian en Chantalie. Baie baie dankie dat julle my die eer aangedoen het om julle dag te kon meemaak. Dit was my voorreg, Christian, om jou best man te wees. En ek hoop ek het myself goed van my taak gekwyt. Ons sal nou nie vanaand weet nie, maar darm so 'n paar jaar in die toekoms glo ek dit sal my werk sal vrug afwerk. En Chantal, ons is baie lief vir jou. Jy's klas soos 'n sussie vir my. Dis ons voorreg om jou in die familie te verwelkom. Lekker aand. Totsiens.